Okay, ek is gebore met glikoom. Nou glikoom is vog wat agter jou oë opbou. Nou as jy nie oogte besprek jy word jy blind. My ma het te laat agtergekom dat ek glikoom het, so my linkerkantse oogspier het seer gekry. Ek kan letterlik 2% sien met die oog. Net lig en donker glad nie beweeg. Nee, met jou linker oog. Met my linker oog, ja. Ek kan glad nie beweging. Ek kan sien hoe dit is dag en ek kan sien as nag. Ja, is dit. Okay. Ja. Dit is eintlik 'n labrador, maar sy is 'n kruising tussen 'n labrador en 'n golden retriever. Agnes moes ons stel so vet was sy. Sy is nou weer amper op gewig, so 2 kg nog. En jylle sê sy kry speciale kost? Ja, sy is op die oomblik, sy was op Bob Martin gewees en nou is sy op die oomblik op heels. Okay, en as jy nou oor die pad loop en sy sien hier kom 'n kar aan, wat doen sy? Sy stop. Voor sy oor die pad is. Okay, maar sal sy soos blaf as sy nou sien hier kom die kar aan? Sy mag nie blaf. Sy mag glad nie blaf. Okay. Steady. Sy gaan na ouma se woonstel toe. Ek dink haar voete brand. Ja. Kom. Hop nou. Stap. Dis dit. Forward. Kom voet. Papa. Dit kom straight on. Daar aan. Wat jy tot raad jy tot jy daai. Dit. As jy nou nie mal is, nê? En jy wel, okay, jy het nou seker nou maar altyd iemand saam met jou om vir jou te sê hier's pep en hier's checkers en so. Ja, kyk, hulle gaan nou leer, sit jou, sit. Hulle gaan nou leer as trainers kom. Soos ek gaan baie diskem toe. Dan vat hulle my nou by 'n ingang van die mal. Ja. En dan sal hulle want hoor hulle my hou nou ook leer. Hulle sit nog geleed aan haar of aan haar hierso. Ja. So dan as sy iets verkeerd doen, dan sal hulle nou trek tot sy nou geleer het. Dit is ook maar 2 weke. Vir 2 weke kom die honde sit te leer. Okay, so omdat julle nou in 'n nuwe area is, ja, gaan hulle nou kom en dan gaan hulle nou soos diskem toe in die mall gaan. Ja, nou van die deur af sê hulle diskem, maar so ons nou loop tot sy nou geleer het, maar dis diskem. En dan so dan ken sy nou daai area, ja, dan kan sy altyd daar in. Alleen my kom sê alleen laat my by die deur af. Die mose deur dan sê ek uit en sê vir Jules find the skin. En sy sal self die skin toe loop tot op die mark en dan sal sy daar sien hoe dit gaan. Okay. So sê waar jy nou bly, jy vir leer, okay, dan gaan jy sê let's go toe, okay, nou. Find okay. Ja. En vat sy jou oor die pad en alles. Ag, dis pragtig. Dis oulik. Ek moet dit nou weer terug. Ja. Kyk, ek kan net wat by the way, so stay, stay. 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 Back. Kom, back. Wat is sy ken vir Eileen ook? Ja. So as sy vir Eileen sien en jy sê vir find Eileen en gaan vanaand. Okay.
Ons is weet nou waar is ouma se se woonstel ook. En ander honde, hoe reageer ze met ander honde? As ons is nou luk en ons luk in die pad en hulle blaf, dan word sy bieke nie opgewonde nie, maar die bangerig en luk sy bieke van haar gejoeld. Oké. Kan so om, kan so om. Ek hou aan, hou aan. Ek sien, ek wil dit dan keer van my sien. Ja. Maar die laatste twee weken is dit baie geloof om het gepakt in besigheid in kry en dit sit. En ek gaan nog een voetiekie neem, ek sien haar nie. Oh, Maar sy is een golden lab, golden retriever gekruis met een labrador.